Ek het aan die begin van die diens gesê dis ons eerste Sondag van Advent hierdie jaar. So met ander woorde, vir die van julle wat nie weet nie, dit is ons eerste Sondag van die Kerstyd. Okay, dis het, dis like, like nee, so, en dis hoekom dit dis hoekom dit ook lyk soos dit lyk vir môre, nê. So in uh dan dan verander ons die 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 temas so 'n bietjie en dan fokus ons op op Jesus se so koms na die aarde toe, nê. Nee, en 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 dit ook wat ons wat ons daai uit kan leer. So vir môre se se boodskap se tema noem ek the humble king die nederige koning Dit mos waar dat Jesus die koning is. En wat sien ons in sy geboorte? Sien ons nie juis die feit dat hy humble is nie. Sien ons nie juis die feit dat hy sy status sy ereposisie prysgegee het om op hierdie aarde te wees. En meise, kom ons praat vir 'n oomlik gaga net oor die kerk. Wat my aan betref, die kerk van vandag benodig nederige mense en nederige dienaars meer as ooit van tevore. Sê bietjie amen daaroop. Uh Dit het gebeur so in die jare waar iets van hierdie heilige ontsag vir die Here in 'n wyf verlore gegaan het. Weet jy of julle met my saamstem nie? En wat ons vandag sien by baie kenners van die Here is nie humbleness nie, maar ergens Wat ons sien vandag by baie kinders van die Here is nie ek is klein voor God nie en ek is ek is 'n dienaar van ander mense nie, maar ek wil gedien word en ek wil belangrik wees. En ek wil raak gesien word en alles gaan oor my. Die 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 kerk in Hebreë, nê, het 'n reg verander in 'n consumer uh uh mentaliteit. Hulle consumer mentaliteit gekry. Want mense kom om te kry en nie meer kom om te te gee nie. Kom om gedien te word en nie meer om gedien te word nie en bewaar jou siel as hulle nie gedien word nie. Dan dan wipp ek my en dan hardloop ek na 'n volgende gemeente toe. Tot ek daar ontfred is en hardloop ek na 'n volgende gemeente toe intes hoe dit gaan. Of laat ek nie die ereplek kry in 'n gemeente wat ek graag wil hê nie. Dan los ek die gemeente en ek gaan na 'n ander gemeente toe tot ek dit kry want ek wil raak gesien word. Dit is 'n ding wat reg dors deur die wêreld gebeur vandag. Een van die grootste goeters waarmee gemeentes sukkel in ons land en dors deur die wêreld draai wat is om mense te kry om te dien. Dit is algemeen bekend in die kerk oor die oor die wêreld. Daar is 'n klein persentasie van lidmate is wat genuinely service lewer in 'n gemeente. En die ander ontvang net. Dit is nie hoe Jesus dit bedoel het om te wees nie. Amen. En, en kom ons kyk gou gou net, as ons sê Jesus was die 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 nederige koning Hy het gekom en gesê hier is ek en nou moet almal my dien hê. He. Hy het gesê ek het gekom om te dien en nie gedien te word nie. Ons gaan net nog weer na die teks kyk. So hier is 'n ding wat die kerk regtig mee sukkel. En hoe meer die prosperity gospel die wêreld oorneem, hoe erger word hierdie ding. Want wat saak met prosperity gospel gaan? is arrogance. A spiritual superiority. 'n Spirituele hoogmoed. En ons dink dit trek mense. Nee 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 nee, dit repel mense. Dit stoot mense af. En dit stel baie mense teleur. Okay, so as ons as ons begin vind ag hierdie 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 tyd tot en met Kersfees, né? Nee, Dan begin ons deur te sê, wat is die kern van wat Jesus kom doen het? Hy het gekom om te dien. Hy het gekom om sy lewe te gee. En as Jesus dit gedoen het en ons sê, we are the body of Christ en ons sê ons is sy bruid, wat dink julle met ons doen? and we supposed to serve as well? En wie's die kerk? 2 of 3 of 4 lidmate? Nee, ek en jy is die kerk. Wat doen hierdie worship team elke Sondag hiervoor? Hulle serv God en hulle serv vir my en jou. Amen. Elke klein Dis se goed wat in die spotlight is. Maar daar's baie klein goedjies wat mense doen wat ander nie eens van weet nie. Wat nie aan die groot klok gehang word nie. Wat in God se oë net soveel waarde, net soveel betekenis het soos die ouens wat hier voor staan. So ons moet praat van môre oor nederigheid. Ons moet weer praat vanmôre oor wat dit is om humble te wees. Ek dink julle gaan met my saamstem as ek sê ons is van nature selfsugtig en en selfgerig. We are selfish and self-centered by nature. Ach, ons het nou hierdie hierdie pragtige ou kindertjies, hierdie babietjies nou hierdie jaar in die gemeente gekry en hulle is tog so sweet. Hulle is die mees self-sentered mense in die hele gemeente. Dit is so. Alles gaan oor hulle. Ou Bootie en laat hulle nie kry wat hulle wil hê nie, dan weet jy. Is ek reg, Mona? vers nê nee. so ouer okay, vertel dit vir my 'n uh, so 'n kleintjie wat nog nie eens regtig kans gekry het om sonde te doen nie is selfish en self-centered. Hoekom? Want ons word in sonde ontvang en gebore sê die Bybel nê. Nee. Dit is ons sondige natuur. Dit is in ons ingebore as gevolg van die sondeval. So ek hoef nie iemand te leer om selfs toewees nie, dit kom sommer van self. Ek hoef nie iemand te leer om selfsenter te wees nie, dis sommer van self daar. Ons moet leer om nie selfs toewees nie. Ons moet leer om nie selfsenter te wees nie. Amen. En en wat staan teenoor? Humbleness. Praai. En hoe meer selfishness daar is en hoe meer self-centredness daar is, raai wat? Hoe meer pride is daar. Maar die ander kant is ook waar. Hoe meer pride daar is, hoe meer selfishness is daar en hoe meer self-centred is mense. Amen. Kom ons kyk gou-gou na na hierdie teks, Matteus 16:24. When Jesus said to his disciples, if any of you wants to be my follower, You must give up your own way. Take up your cross and follow me. Jesus het toe vir sy disippels gesê as julle my volgelinge wil wees, moet julle julle eie ek prys gee. Jyse julle kruis op julle skouers neem en agter my aankom. Nou die kruis wat ek dra is nie my straggels Julle ken mos al ring wat die ou mense gesê het, "Elkeen van ons het 'n kruis wat ons dra." Hierdie kind van my wat so hierdie pad stap, dis nou maar my kruis. Dis wat hier staan nie. As jy dit sê, verstaan jy glad nie wat 'n kruis is nie. 'n Kruis is 'n plek waar mense aan gesterf is, gesterf het. Soos Jesus sê, "Elkeen van ons moet ons kruis opneem." Dan sê hy eintlik, ons moet gaan sterf aan onsself. Het gaan hulle al jou strangles en al jou pyne en al daai goed wat jy moet dra nie. O, oh, en ek is so holy want ek dra hierdie kruis nie. Dit gaan oor ek moet sterf aan myself. En kyk wat sê Jesus, nê? As jyle my volgelinge wil wees. Moet jyle julle eie ek prys gee, julle kruis op julle skouers neem en agter my aankom. So wat is wat is die eienskap van 'n true disciple? Iemand wat sterf aan homself. Dis een van die eienskappe. Daar's 'n klomp ander, maar dit is een van die eienskappe. Okay, so voor ons oor humbleness verder kan praat, moet ons praat oor die ander kant van die muntstuk en dit is pride. Want wat verhinder humbleness? Pride. Wat maak dat mens sin nie nederig is nie? Pride. In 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 pride In Afrikaans moet ons nou praat van trots en van hoogmoed, nê. Nee. Want want die twee lê lê by mekaar. Daar's 'n daar's 'n daar's gesonde tipe van trots as jy trots is op jou kinders, nê. Nee. Dis 'n gesonde tipe van trots, nê. Nee. Maar dis nie waarvan ons praat vandag, nê. Nee. So ons praai ons praat van die van die negatiewe deel van van daai trots, nê. Nee. En ons praat van hoogmoed. OK. So pride is dangerous. Dis gevaarlik. As 'n mater van feit, nee, dis die gevaarlikste ding in 'n Christelike lewe. Kan ek hoekom vir jou sê? As die duiwel jy net kan bykom op ander maniere nie gaan hy praai draai. En hoekom dit so geweldig gevaarlik is, nê? Nee, ons gaan nou na 'n paar goed kyk, maar een van die groot goeders is dit kom so subtiel in mense lewe in. In die meeste mense wat gebuk is onder hierdie dun klik nie eens hulle is daar nie. Geestelike hoogmoedige mense klik gewoonlik nie hulle is geestelik hoogmoedig nie. Mense wat wat vas is in pride, klik nie. Hulle is vas in pride nie. En daarom praat die Here vanmôre met my en jou daaroor. Hoekom? Daar is die woordjie vir die jaar. Hy het gesê hy wil ons vrymaak en hy het ons vrygemaak in die jaar van 'n klomp goed. Goed wat ons nie eens van geklik het ons nodig het om van vry te word nie. En hy wil ons vrymaak van pride. Nou, nou kom ek sê gou of jou, alles wat ons van hier af gaan doen is nie lekker nie, okay? Hierdie is nie een van daai messages wat jy goed gaan voel as jy uitstap nie. Maar goed, voel goed vir die liggies om jou. Jy gaan nie goed voel oor die message nie. Maar dit help nie. Ons praat net bo langs en oor al hierdie lekker goedjies, maar ons kom nie by die kern uit nie. Want Jesus het, het deur sy geboorte en sy koms na die aarde toe vir ons gewys wat dit is om nederig te wees. Hy het vir ons gewys wat dit is om humble te wees. En as ons ons het net nou gesing to be like you. Het jy al gehoor wat was die eerste woord wat ons gesing het? Humble king. Die eerste woorde van die sang was Humble King. En ons het gesê to be like you. En as as dit regtig my en jou begeerte is dat ons graag soos Jesus wil wees, dan moet ons deel met pride. En as jy nou hier sit en jy dink o ek hoop daai een is vanmôre in die kerk en ek hoop hy luister. Want ek somof jy sê jy struggle self met pride. Dis gewoonlik die eerste teken dat praat in jou lewe is. As jy sê ek hoop iemand anders is hier om te hoor. Nee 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 nee. Ons moet almal na onsself luister. En ons moet na God luister en ons almal na onsself kyk. Want God wil dan mag party mense mag vol van praat wees, ander mag stukkies praat hê, maar waar hoe werk saad? Ek sit 'n klein saadjie in die grond in en dit word 'n geweldige boom. Regof verkeerd? 'n klein saadjie word 'n boom. So, waar dink julle begin praat? Klein. En soos dit gevoed word, word dit groter en groter en groter en groter. So as jy klein saadjies van pride dalk sien of jy sien hy het al soos onkruit opgekom nê, nee, dan is dit tyd nou om dit om dit uit te ry. So kom ons kom ons kyk gou-gou wat sê die Bybel, hoekom is pride so gevaarlik nê? Nee. Psalm 10 vers 4. The wicked are too proud to see God. They seem to think that God is dead. Ha! Klink dit het julle is die, die wêreld vandag, nie? Hoe baie mense daar buite, wat hom die Here niks te doen hê nie, nê. Maak asof God nie bestaan nie en asof hulle alles is. Amen. Né? Nee? En dit is presies wat daar staan, hè. The wicked are too proud to see God. They seem to think that God is dead. En een van die redes is nê, nee, hulle wil hulle ookie laat vertel wat om te doen. Hulle wil doen. Hulle is baas. Hulle hulle 콜 the shots. Amen. Kom ons kyk na verdere ding nê. Nee. En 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 die skarede deel is nê, nee, die eerste vers praat oor die wicked, die godelose. Hier word gepraat van die kinders van die Here. Dit maak dit nee. so 'n bietjie erger nê. So een is daar ver, hierdie een kom na ons toe nê. Nee. 1 Petrus 5:5. God opposes the proud but gives grace to the humble. God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee genade. Dit is dit is sterk taal. God opposes the proud. Met met alle woorde wat sê hy, hy ek staan teen die wat prideful is. So, okay As 'n kind van die Here full of pride is. Das waar goed wat God sê, ek is daar met jou en ek gaan saam met jou hier wat I'm going to oppose you op hierdie terrein. Ek staan teenoor jou op hierdie terrein. And it is a this is this is a sharp text, né? And it's only in net een keer in die Bybel. Nee. Jakobus 4 vers 6 staan presies dieselfde ding. God opposes the proud but gives grace to the humble. Daarom sê die skrif God weerstaan oogmoedige mense, maar aan nederige mense gee hy genade. Okay, dan jyle God is ernstig daaroor as presies dieselfde ding op twee verskillende plekke in die Bybel staan. Ek sou so sê So God wil hê ek en jy moet sy hart hoor oor hierdie ding. Kom ons kyk verder na sy hart. 2 Samuel 22:28 You rescue the humble, but your eyes watch the proud and humiliate them. U red hulle wat nederig is, maar u verneer die hoogmoedig is. Dis skare nie. So so wat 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 God eintlik hier vir ons wil dat klik is as daar spiritual pride in jou lewe is, as daar enige vorm van pride in jou is, moet jy weet jy gaan gehumilied word op daai terrein. Hoekom? Want dis baie keer die enigste manier hoe die pride uit ons lewe uitkom as ons nie wil hoor nie. En wat ons sien in hierdie teks lê, waar is God se hart by wie? Wie gaan die blessings beleef? Die nederiges. Wie gaan die blessings mis? Die prideful. Amen. Spreuke 16, 8 6 16, 16 tot 19 nê. Uh is wat my aanbetref van die ergste tekste in die Bybel. Die hele Bybel praat oor God se liefde, maar hier word gepraat oor goed wat God haat. There are 6 things the Lord hates. No, 7 things he detests. As jy weet wat detests beteken? Dit beteken hy het afskiet daaraan. Né? Nee? Kom ons kyk wat is dit? Haughty eyes. 'n Lying tongue. Hands that kill the innocent. A heart that plots evil feet that rise to do wrong a false witness who pours out lies and a person who sows discord in a family nou as jy nie weet wat beteken haughty eyes nie letterlik is dit prideful eyes kom ek lees vir die afrikaans die Here haat ses dinge nee daar is sewe waarvan hy afskeet o wat straal van hoogmoed 'n tong wat lieg. Hande wat met bloed bevlek is, gedagtes wat met komplotte besig is, voete wat net een koers ken, die van die kwaad en 'n getuie wat lieg en iemand wat rusie stook tussen broers. Wat is heel eerste op die lys? Pride. So in die ander tekste sê God, ek weerstaan die wat pridefulness. Hy sê ek haat dit. Ek ek haat nie die mens nie. Sien wat hy sê nê? Ek haat hoogmoed. Enige vorm van hoogmoed. En, en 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 Wat is hoogmoed? Ons kan ons kan baie goed sê ons gaan net 'n bietjie meer in detail oor dit kyk. Die bottom line is Ek dink ek is beter as ander. En dan kry jy 'n spirituele hoogmoed waar mense kan dink hulle is spiritually beter as ander. En en ek en ek persoonlik dink nê, as God hoogmoed haat, dan moet hy baie sterk voel oor spiritual hoogmoed oor geestelike hoogmoed. Want geestelik en hoogmoed hoort nie in dieselfde sin nie. Regofoor. Dis wat mense ooksimoron. Is dit wat dit is, né? 'n Oksimoron. Pas nie by mekaar nie. As jy spiritual is in 'n in 'n Christelike konteks behoort jy nie hoogmoedig te wees nie. Dan mis ek iets, daar's daai iets wat ek nie verstaan nie. Amen. So kom ons kom ons kom terug na nederigheid toe. Nederigheid is 'n opdrag. Humility is a command. Dis nie 'n voorstel nie. Dis nie 'n goeie idee vir God se kinders nie. God gee vir my en jou 'n opdrag om nederig te wees. Hy sê dis wat ek wil hê my kinders moet wees. Ek wil hê my kinders moet nederig wees hulle moet klein wees hulle moenie meer van hulle self dink as as wat hulle behoort te dink sê Paulus hulle moet nie neerkyk op op ander mense nie Jakobus 4 vers 10 humble yourselves before the lord and he will lift you up in honor onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal julle verhoog. word klein voor die Here. word klein voor die Here and he will lift you up in honour. 1 Petrus 5:6 So humble yourselves weer under the mighty power of God and at the right time he will lift you up in honour. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Dieselfde ding wat in Jakobus staan. As hierdie 'n suggesie? Nee, dis imperatief. Imperatief is 'n opdrag. Onderwerp julle self in nederigheid. Die Engels sê dit mooi: humble yourselves. Humble yourselves. En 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 kom bak sien dit gou gou vir jou nê nee, as ek jy hierdie hierdie konteks van die teks verstaan sal ons verstaan hierdie is nie 'n ding wat eenmalig gebeur nie dit moet voortdurend gebeur letterlik moet ek elke dag humble myself humble myself humble myself humble myself humble myself humble myself dit dit hou aan dis continuous Wat het ons al baie vir mekaar gesê elke oggend as ek opstaan moet ek surrender Elke oggend as ek opstaan met 'n klein word voor die Here, moet ek myself humble voor hom en in humbleness die dag gaan leef. Jy kan vandag sê en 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 nou praat die Here met jou en hy praat met jou in jou hart en hy s'move in my en ek sê, "Ag ah, Here, vandag humble ek myself voor U." Wat van môre? Wat van oor 'n week van nou? Wat van oor 2 weke van nou? Wat van oor 'n maand van nou? En hoekom is dit 'n ding wat ons continuously we do. Want pride is in our sinful nature. So what makes the un-pride dead? Humble yourself. Wanneer ek dit nie doen nie, raai wat gebeur met die un-pride van pride? Hulle verstaan die beeld. Hy kom op en hy gaan die ander goed doodmaak. So jy het nog die die mooiste plante by wyse van spreuke in jou spiritual life hê. Maar as jy pride gaan los om wil te groei, gaan dit al daai goed doodmaak. En raai wat gaan mense eventually sien? Die onkruit van pride en niks van die ander goed nie. So wat gaan die houtnis wees? Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor die houtnis. En 'n aantal mense sê as dit is hoe kinders van die Here is, dan weet ek nie of ek in die Here belangstel nie. En dis 'n This is scary scary then. Okay, so kom ons kom terug by waar ons begin het vandag. Jesus is die grootste voorbeeld van wat dit beteken om werklik nederig te wees. Jesus is the greatest example of what it means to be truly humble. As ek wil weet hoe lyk like nederigheid, kyk na Jesus. He's the ultimate example van nederigheid. Die ultimate example daarvan. Kom ons, kom kom's maak dit net gou prakties. Wag wag wag, kom's kyk eers na die teks. Filippense 2:5 tot 8. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being. When he appeared in human form, he humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Oké, okay, so ek wil dieselfde gesindheid hê as Jesus. En wat is daar's nou baie goed, maar wat is die konteks hieso? Wat is die wat is die essensie van die attitude van Jesus volgens hierdie gedeelte wat ons lees? Is humbleness. So as I say, ek wil dieselfde gesindheid as Jesus hê, dan sê ek moet nederig wees soos Jesus. Luister nou, though he was God He did not think of equality with God as something to cling to. En dis wat ek also baie gesê het, nê. Nee, dit is een vir my persoonlik, een van die grootste amazingste goed wat ek nie my maand Jesus wat volkomne God was wat by die Vader was. Wat alles het konstant gekom deur hom. Kies, hoe word ek sê? Kies om sy posisie, sy ereposisie in die hemel waar hy aanbid word deur miljoene engele prys te gee om aarde toe te kom. En dis wat hierdie teks sê. He did not think of equality with God as something to cling to. Piek jy nou vir Queen Elizabeth as hulle nou vir haar sê, "Oké okay, Sunny, uit uit die uit die dinges, jy uit uit die kasteel is jy, jy gaan bly nou daarso in die slegste woonbuurt in Londen." It's not going to happen. It's not going to happen. Die mense wat die eereposisies wil al die aansien hè, reg of verkeerd? Dis presies hoe dit werk in die wêreld. Jesus is presies dit. Hy is die ultimate king of kings. En hy gee dit prys vrywillig. Sê asof die Vader hom gedwing het, nee. Vader het gesê dis my wil, maar hy kon kies, né? Nee? En hy gee dit vrywillig prys. Maar wat is dit? Humbleness. Truly humbleness. Amen. Julle julle kan maar 'n bietjie saamwerk van môre, hoor. Truly humbleness. Instead, he gave up his divine privileges. Ooh, ek wonder wie van ons sal dit doen. Ons sukkel om ons plekke in die kerkprys te gee. Het ek nou hart geheet? Ons sekondos plekke in die kerkprys te gee Jesus gee sy divine privileges price. He took the humble position of a slave and was born as a human being. Picture that. God word gebore as 'n mens. When he appeared in human form, he humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. So met anderwoorde, disie waar dit geëindig het, nê. Sy hele lewe het hy in humbleness gehoorsaam aan die Vader gelewe. En in 'n humbleness sy lewe gegee. En as jy as jy dink aan alles wat gebeur het aan die kruis, nê, hoe is hy verneeder? hy nag god hang laag aan 'n kruis en word bespot en hy het dit alles vrywillig gedoen en alles omdat hy vir my en jou lief is en hy vir ons 'n nuwe lewe wil gee this truly humbleness toe die aan voor jesus ge gevange geneem is nè nee, moet ek raai op die aand wat Jesus gevang en weens antwoord hy gekruisig is nê nee. is hy saam met die disippels in die bokamer en hulle en hy stel die nagmaal in en dan gebeur iets anders wat amazing is nê nee. toe hy van die tafel af opgestaan sy bokleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaal daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy om gehad Nou dit mag vir my en jou dalk nie so erge ding wees maar jy moet klik. Daai mense het nie skoene gehad soos ek en jy nie. Hulle het sandels gedra. Nou as jy hele dag sandale gedra het in stofstrate, weet jy lyk like jou voete. Weet jy ruik jou voete. M. Hmm. OK. In Jesus kom en daar was altyd laat ek net gou gesê daar was altyd 'n slaaf waar die mense se voete gevas het voordat hulle aan tafels gesit het. Hoekom? Want hulle het nie aan tafels gesit soos ek en jy nie. Hulle het eintlik aan gelê by die tafels, nê. Nee. So ek lê so en dans jou voete hier by my gesig, jy weet. Daar so as jou voete nie skoon is nie. Jy jy, jy hoor wat ek sê, nê. Nee. So dit was die slaafse werk. En wat doen Jesus hyso? Hy kom doen die slaafse werk. Hy wat die koning van alle konings is, hy wat God is, kom en hy was sy disippels se voete true humility 'n absolute voorbeeld van wat dit is om ander te dien om ander hoër te ag as myself Markus 10:45 For even the son of man did not come to be served but to serve and to give his life as a ransom for many ons het net oor die teks gepraat ook nê nee. Selfs ek, die seun van die mens, het immers nie gekom om gedien te word nie, maar om dienste te lewer en so self my lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. As daar enige vorm van pride in Jesus se hart was, dink jy hy sou dit gedoen het? Nee. Nee. True humility. Matteus 21:4 tot 6. Ag sewe. This took place to fulfill the prophecy that say tell the people of Jerusalem look your king is coming to you. He is humble, riding on a donkey, riding on a donkey's colt. The two disciples did as Jesus commanded. They brought the donkey and the colt to him and threw their garments over the colt and he sat on it. Julle ken Palm Sondag. Hy ry in Jerusalem As die koning wat gekom het, maar op 'n donkie se rug. Waarop het konings gery? Op 'n perd. En nie net op 'n perd nie, op die beste en die mooiste perd. Jesus kom op 'n donkie se rug. True humility. In vandag se konteks die koning wat met die rolls rolls roeis ry ek dink hy gaan in 'n golf klim nie en sien julle wat wys hier is hy vir ons dat al daai uiterlike goed beteken absoluut bogerol it's about the attitude of the heart it's about the attitude of the heart Dis nie jou goed wat jou waarde gee nie, dis jou hart wat jou waarde gee. Kan ek dit weer sê? Dis nie jou goed, jy moet dit dalk neerskryf. Dis nie jou goed wat jou waarde gee nie. Dis jou hart wat jou waarde gee. Dis jou status as kind van God wat jou waarde gee. En as jou hart aan Hom behoort en jy's uitverkoop aan Hom, is jy kosbaarste, kosbaarder as die kosbaarste skat op hierdie aarde. O man. Hoekom bly ek die hele tyd praat van true humility? Ware nederigheid, van as false nederigheid. En en ons moet oppas vir false nederigheid. Be careful of false humility. Dit is 'n soort van humility wat lyk like asof dit nederigheid is, maar is eintlik arrogans. Dis eintlik pride disguised as nederigheid. En dit sien ons veral by kinders van die Here. Kom ons kyk gou vir 'n oomblik na die Fariseeer en die tollenaar. Die Fariseeer was die geestelike persoon in daai storie. En wat het hy gebid? Dankie Here dat ek nie is soos die tollenaar nie sy so, pretent to be humble maar wat het hy was hy eintlik hy was geestelik hoogmoedig hy het neergekyk op die tollenaar wat het die tollenaar gebeur sê ek arme sondaar hy het besef hy's vol sonde hy het besef wie hy is hy het besef wat hy doen en in daai gelykenis wat hierin het Jesus gesê is die een wat eintlik reg is die een wat God raak sien die tollenaar in die konteks van God opposes the proud. God het die fariseer in daai storie weer staan. Amen. Das 'n vals vorm van van nederigheid wat pretend dat ek humble is, maar ek is alles <coughs> behalwe humble. En kyk gou Alma vir my, moenie mis wat ek nou sê nie. As jy kyk vir my, kyk vir my, Alma. As jy sê jy's humble, wil ek vir jou sê jy is nie humble nie. Kan ek dit weer sê? As jy sê en vertel hoe humble jy is, is jy nie humble nie. Want humbleness is nie iets waarmee jy spog nie. As jy truly humble is, hoef ek nie vir mense te sê ek is humble nie. They will see I am So as jy hier vanmôre sit en sê, "But I am a humble person." Voël ek vir jou sê, word wakker. Word wakker. Most likely is jy trapped in pride en jy klik dit nê. Hoe kon? Wat ons sê, we want to be like Jesus. En dit moet ons na streef nê. Maar op hierdie aarde kan ons nooit 100% soos hy wees nie. It's impossible. So as ek sê I'm truly humble, dan dink jy ek het gearreveer. Ek het nie se veel. Ons is nooit op 'n level waar ons nie meer nederig kan wees nie. Hoekom nie? Want ons is nooit op 'n level wat ons 100% soos Jesus is nie. En Jesus was 100% nederig. Daar was geen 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 vorm van pride in Jesus se lewe. As jy sê jy is humble, maar dit maak vir jou saak wat se karjery, wat se klere jy aantrek, in wiese geselskap jy gesien word, et cetera et cetera et cetera, hallo, eket nie se vir jou. Jy is nog nie humble nie. Wanneer ek genuine humble raak, dan dan klik ek dat al hierdie ander goed, alhoewel God dit vir my gee om te enjoy, dats net fout my nie. Maar ek moet klik. Hy gee dit vir my om te enjoy. Hy gee dit vir my om te enjoy. Né? Nee? Dit gee my nie waarde nie. En ek moet nie ek moet klik as ek truly humble is net dat al hy goed beteken niks. Ek kan dit môre verloor en alles weg. Ongelukkig die wêreld verkoop presies teenoorgestelde. Reg of verkeerd? Die wêreld verkoop aan ons dat dit wat saak maak is die uiterlike. Dit maak saak hoe jy lyk. Dit maak saak waar jy bly. Dit maak saak wat jy ry. Dit maak saak wat is jou werk? Et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Et cetera. Dit presies ietsie het 'n ongestellde Bybel sê. So die wêreld raak superficial. Kan ek so 'n bietjie van die punt afgaan op hierdie punt? Ek het dit nie beplan nie. Dit is sommer net nou in my in my mind dit. Ek persoonlik hou nie van Facebook nie. Jy het dit al agtergekom. En dis al vir jare so en as ek goed gepost het, ek baie keer sommer uit my app uit gepost na Facebook toe sonder om daar te wees. En weet julle hoekom hou ek nie van Facebook nie? En ek het nou niks teen niemand wat van Facebook hou nie, verstaan my baie mooi. Net my personal opinion. It's artificial. It's artificial. Jy sien almal se mooi prentjies en hulle mooi lewe en alles lyk so goed en is so in plek. En as jy maar net geweet het En mense meet hulle self aan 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 al hierdie goed en dan post Sally in Jallie wat nou in Mauritius vakansie hou, post al hierdie images van Mauritius en dan sit arme Steven en hy kyk na hierdie goed en hy sê en ek sit in Bloemfontein in Desember en julle is in Mauritius. Steven ek gebruik dit as so 'n voorbeeld. <laughs> en is hierdie dis nie die mooi prentjie en is alles so artificial and superficial. En ek sê nie almal wat op Facebook is is superficial nie, dis wat ek nie sê. Dis wat ek sê nie, maar dit is ek dink dit dra baie tot hierdie goeters. Mense, hou, het julle al gesien hulle post van die skedonkar wat hulle ry? Nee, maar hulle post die fancy kar wat hulle by die garage mee uitgetrek het. Die picture. Amen. Reg of verkeerd? Dis wat dit is. Nee. En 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 mense raak in 'n way hulle kompetisie met mekaar en ek meer die hele tyd ek sê oh, kyk wat het ek en kyk hoe's ek en dit was sommer net af van die punt af. OK. Maar ek dink dit dra baie tot al hierdie goedes. Ek dink social media het waarde, maar ek dink social media boost hierdie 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 praait, hierdie uiterlike goeders wat so belangrik is en en soveel saak maak, nê. Nee? OK. So kom ons kom ons onderskei nou tussen pride, false humility en true humility. En dis waar jy nou kan kyk na na 'n uh, by dan is wat ek jou gegee het en as jy as jy hom gaan oopmaak blaai net nie blaai vir die ander bladsy oop ja. Daar sien jy sien ek het hom so geprint die ouens wat die wat die wat die tablets het Julle is nou meer bevoordeel want julle het dit nou meer, julle die ander ook so. Maar hierso is die true humility, okay? Dat jy dit mooi kan sien. En as jy nou aan die ander kant kyk, nê, nee, sien so jy nou sien daar's die false humility, true humility en pride. En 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 ek wil hê ons moet so 'n bietjie daarna kyk, nê. Nee. Ons gaan onderskei tussen dis aan die lig goed en ek wil net erkenning gee hierso. Uh wat dit hoort, nê. Nee. Hierdie is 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 deur 'n ou opgestel met die naam van Don Sweeger. Uh En die webwerf is die the, the Sword of the Spirit. En ek het hierdie goeders gekry in my hele studie vir hierdie ding is. En ek dink dit is akuraat. Dit vat so alles saam, né? Nee? En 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 jy's welkom om dit vir ander mense ook te gee, maar sit net die copyright gedeelte daarby, né? Nee? En ek wil ek wil hê ons moet gou vinnig na dit kyk. Hy het a, hy het 'n paar goed wat hy oor praat daarso, né? Nee, as hy sê van van true humility. En daar's daarso jou ding is lewe. Man, ek weet jy gaan nie nou lekker sien nie. Die idee is nie dat ons nou alles in detail gaan deurgaan nie, jy kan nou by die huis uh uh mooi deur dit gaan werk, nê. Nee, en hierdie goed gaan vergelyk. Ek wil meer aandag gee aan hoe lyk like ware en opregte nederigheid, nê. Nee. So kom ons kom ons praat daaroor, nê. Nee. Die eerste is wat hy daarso sê is, nê. Nee, true humility is self-forgetfulness. Jy hoef dit nie te skryf nie, dit is alles daarso. Okay? So jy jy kan nou net luister. Ek het dit dit is op daai dinges wat ek vir jou uitgeprint het, nê. Nee. Self-forgetfulness Selflessness, not self-centered, not fearful about what others think of you, or preoccupied with self-concerns. That's what true humility is. Klink dit soos Jesus? Ek dink so. Klink dit oor wat die Bybel vir ons sê? Ek dink so. Selfforgetfulness, was Jesus selfforgetful? Yes. Was daar selflessness by Jesus? Yes. Was hy self-centered? Glad nie? Het dit hom saak gemaak wat ander mense van hom dink? Glad nie? Was hy pre-occupied met sy eie behoeftes en met homself? Glad nie. OK? Nou kan ons nou kan ons na die teenoorgestelde kyk, né? Nee? En ons sê is OK, met ander woorde, as ek prideful is, beteken dit ek dink te veel van myself. Ek is te veel occupied met myself nê. Nee. My opinion is exaggerated and dit is dis is so belangrik. En en hoe like lyk false humility nê? Nee. False humility is wie ek is hierdie o, oh, ek is nie goed vir enige iets nie. Jy weet en ek gee 'n lae selfbeeld en I'm a failure and I'm worthless and ek beteken niks nie. In arme ek. En ek dink ek is so so nederig, maar eintlik het ek glad net nie 'n selfbeeld. Dit is eintlik wat dit is. Hulle maak die kinders seer, daai dink ek denk, jy moet gaan kyk. Heck <laughs> joke. <word. laughs> dit klink net so. Is dit Luna? Hoe oh, okay. So met ander woorde, as as ek regtig moet nederig wees, beteken dit ek moet vergeet van myself. Dan wys ek nie ek is nie belangrik nie. Daarmee sê ek nie ek maak nie saak nie. Dit is net ek kyk nie eerste na myself nie, hè. En hierdie ding van wat ander mense van my dink. Ons ons het te veel heg te veel waarde aan ander mense se idees oor ons. Weet jy, al wat saak maak is wat God van jou dink. Dis al wat saak maak. En in hierdie wêreld dalk ek kan dit vir jou sê as 'n pastor nê, nee, kan ek vir jou een ding sê. Daar's mense wat dink jy het uit die hemel neergedaal en ons ander wat dink jy is in die hel gebore. Dit you won't please everybody. So as jy as jy dink Jy gaan jou lewe bemeet volgens wat ander mense van jou dink. Wil ek vir jou sê jy's in vir 'n ruller? Jy is in vir 'n ruller. Jy, jy gaan swaar kry because you will never live up to others expectations. Nouait. Jy gaan dit nou reg kry en volgende maand gaan jy nie. So jy sit strein op jouself nê nee? wat nie die moeite werd is. So, die tweede ding wat uit daai het is nê nee? is a balanced view of self and good understanding of personal strengths and weaknesses and one's role and position in the wider community and society. By is a balanced view of self. Dit beteken ek sien dat ek goeie eienskappe het, maar ek sien ook die sleg. Ek erken die mooi, maar ek erken ook die sleg, die die verkeerde nê. Nee? So ek het nie hierdie Ek weet alles, ek kan alles doen nie. Ek weet daar's goed wat ek kan doen. Daar's goed waarna ek goed is. Daar's goed wat ek verstaan. Hier's goed waarna ek nie goed is nie. Hier's goed wat ek nie kan doen nie. Dit is nie ek weet alles nie. Dit is daar's sekere goed wat ek weet, maar daar's goed wat ek nog moet leer. Dis 'n balanced view of self. En mense wat proudful is, nê, nee, het hierdie het hierdie idee hulle weet alles. En hulle is vreeslik oor hulle eie voorkoms. En dan en kyk gou vir my, moet ons kyk na ons voorkoms. Ja, want ons is die tempel van die Heilige Gees. So moet ek kyk dat ek netjies is, ens en so. Natuurlik. Dit is dit's net goeie maniere, né, nee, om na jouself om te sien, reg of verkeerd. Jy gaan nie vir vyf loop en vir 7 dae in die bad nie en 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 ek geef jou uitdaging as jy vir 7 dae in die bad nie ek garandeer jou die die kerk is te klein daarvoor nê nee. <laughs> So as jy dit self dalk nie agterkom nie ek sal dit agterkom Egenhyni sal dit agterkom nê nee. Ja so uh maar jy hoor wat ek sê so daar's basies goeie dinge wat so maar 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 die private full people dit gaan die heeltyd oor hierdie uiterlike uiterlike goeders nê nee. en dan staan hulle self en hulle bewonder hulle in die spieël jy weet daar's niemand so mooi en so oulik soos soos ek nie nê nee. en, uh, en, en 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 false humility is weer die mense wat niks van hulle self hou nie nê wat sê o oh, kijk o like ek jy weet en en blablablablabla bla, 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 bla. okay kom ons gaan aan derde een true humility self giving and self sacrificing sê God dit saam met my for the sake of others In order to help encourage serve and care for others. So for the sake of others. So met ander woorde waar oor gaan dit? Dit gaan oor jou. Dit gaan oor ander. Dit gaan nie oor my nie. Prideful people and false humility is is die fokus op wie? Dit gaan op my. Ek is self-centered, self-seeking, selfish. Concern chiefly or only with yourself and your advantage to the exclusion of others and by false humility preoccupied with anxious concern for oneself can't focus on others. Dit as ek regtig genuin op 'n punt kom waar waar ek regtig nederig is, dan gaan dit nie meer die heeltyd oor my nie. Dan vra ek nie wat kan ek kry nie ek vra wat kan ek gee. Dan vra ek nie wat kan jy vir my doen nie dan vra ek wat kan ek vir jou doen. Dink gou vir my. Ek weet dit mag dalk nou baie op 'n stone trap wat ek gaan sê. Mas jy altyd moan oor iets wat jy verander moet doen. Moet die warning lights vir aan gaan. Moet die warning lights vir aan gaan. As dit altyd vir jou effort is om op een of ander manier iemand te dien of moet die warning lights vir jou aangaan when you are too preoccupied with yourself. Amen. Maar ja, hierby kan ek regs ek net luister. Wat jy van 'n true servant Kom ons vat vir Priscilla. Kan ek Priscilla se uitreikers volgende Sondag gebruik as voorbeeld? Dis oukei okay as baie van julle hier sit en sê ek is nie lus om te doen nie. Dis nie oukei okay as jy wegbly omdat jy nie lus is nie. As dis oukei okay as jy sit en sê, weet jy, dis nie heeltemal ek mis gee liewer vir my jong mense, ek sal met hulle werk. En dan sê presalom, ek het mense nodig. En dan moet ek eintlik en ek sê nie hierdie goed moet jy manipuleer nie ek wil net hê ons moet hierdie goed snap dan moet ek kom en sê ja ek ek werk nie lekker met ou mense nie ek maar i'm going to sacrifice this time i'm going to do it en ek vergeet van myself en ek vergeet van my eie voorkeure en ek sê Here hier's ek gebruik my en jou mond gaan oophang jou mond gaan oophang vir wat God deur jou kan doen Is 'n tyd wat ek moet sacrifice. Natuurlik is 'n tyd wat ek moet sacrifice. Hier's die een Sondag in 'n maand wat jy lekker slaap kan slaap in plaas van om kerk toe te kom. Maar die verskil wat jy aan iemand anders se lewe gaan maak. En kan ek gou vir jou sê nê? Nee. Daar is niks meer kosbaar as wanneer jy ervaar dat God jou gebruik het in iemand anders se lewe nie. Dis die most precious ding wat daar is. En weet julle wat weer hou ons daarvan? Pride en false humility. False humility wat sê God kan niks deur my doen nie. Hallo? Wie's in jou? Heilige Gees. So daai storie van God kan my nie gebruik nie en God kan nie iets deur my doen nie. Dit is nonsens van die Holy Spirit, die power wat Jesus uit die doodheid opgewek het, is in my, is in jou. Met ander woorde, miskien moet ek net uit die pad uitkom sodat die Holy Spirit kan oorneem. Jy sien dis baie hierdie probleem. Ek is in die pad van die Holy Spirit. En as ek uit die pad uit kan kom, kan die Holy Spirit oorneem en kan die Holy Spirit werk en nou sê jy moet stop want ek gaan nie aanhou tot vanaand. OK? Vier, lowly of heart treats everyone with respect. Treats Every one with respect. Ke en concern regardless of their status, position or worthiness, not playing favorites. Met ander woorde, ek hanteer almal met respek. Maak nie saak wie nie. Of jy aansien het of jy geen aansien het nie. En weet julle in ons wêreldwerk dit nie so nê? En ek gaan sommer vir jou voorbeveel. Hanteer ons die bedelaar by die robot met respek. Kom mens seker nie met altyd om iets te gee nie. Ek vra hanteer jou hom met respek. En dit gaan vir ons almal. Want keer ek iemand wat 'n ander ras is as ek. By die werk hanteer ek net die ouens bo my met respek en die ouens onder my kan ek maar mee maak wat ek wil. True humility is to treat all with. He treated all with respect. Hanteer. Was Jesus firm? Oh yes, kyk wat het hy met die Fariseërs gedoen. Maar hy was nie disrespekvol nie. Hy was ferm, maar hy was nie disrespekvol nie. 5. True humility is to be focused, mindful of others' interests and concerns and ready to put aside personal preferences to serve others. Wat is wat is die teenoorgestel as jy hulle daar gaan kyk en dit self gaan weer werk nê nee, dan sê hy daarso pride is dominating and overbearing too demanding too opinionated too outspoken too assertive